Vandag se topstories: 'n Soektog na 'n verdrinkte baba in Hartbeespoortdam duur voort. Die Louis Heyns moordverhoor begin. Mmusi Maimane sê sy DA is geskoei op 'n ANC-leier se waardes. Patricia Loos vertel van haar moontlike terugkeer na TV en Boer soek 'n vrou se Karna gee wenbriefraad vir die nuwe seisoen. Goeiemiddag, ek's Elma Smit. Reddingswerkers het Maandag aanhou soek na 'n 22 maande oue baba wat vermoedelik Sondag in die Hartbeespoortdam verdrink het. Die rubberboot waarop hy en sy familie was, het omgeslaan en nie een van die 5 passasiers aan boord het reddingsbaadjies aangehad nie. Sunay van Sail doen verslag. Polisieduikers het vanoggend hulle soektog hervat na 'n 22 maande oue seentjie nadat hy vermoedelik gistermiddag verdrink het by die Eagle Waters Resort in Hartbeespoortdam. Dit is nog nie bevestig dat hy wel verdrink het nie, want die res van sy gesin kon almal in die hande gekry het nadat hulle boot omgeslaan het op die dam. Ons wag nog vir die bevestiging. Sunay van Sail, Netwerk 24, Hartbeespoortdam. Die man wat daarvan aangekla word dat hy die Matie dosent en pediater Dr. Louis Heyns vermoor het, se verhoor het Maandag in die Wes-Kaapse Hooggeregshof begin. Samantha van der Berg was daar. Die 33-jarige man wat daarvan aangekla word dat hy 'n Matie dosent en pediater vermoor het, se moordverhoor begin vandag in die Wes-Kaapse Hooggeregshof. Martinus van der Walt staan alleen tereg op aanklagte van moord, menseroof en roof met verswaarende omstandighede na die moord op Dr. Louis Heyns in Mei 2013. Heyns was 'n dosent by die Universiteit Stellenbosch en 'n pediater by die Tygerberg Hospitaal. Hy het op die aand van sy dood by sy broer in Somerset Wes gekuier, waarna hy vermis geraak het. Heyns se lijk is 8 dae later in 'n vlak graf naby die minigolfbaan in Strand gevind. Ek is Samantha van der Berg in Kaapstad vir Netwerk 24. Hoekom staan Mmusi Maimane 'n DA voor wat op 'n voormalige ANC-leier se waardes geskoei is? Kort nadat hy amptelik die leiersels van die DA by Helen Zille oorgeneem het by die party se federale kongres in Port Elizabeth, het Maimane Sondag uitgewei oor hoekom die party in oud-president Nelson Mandela se voetspore volg. The significance has to be this, that with President Nelson Mandela's passing, his values of a reconciled South Africa and non-racial one will remain alive, certainly in our party, and something will champion going forward. We are convinced every day, with every victory and every inch we roll back from the ANC, that we will become the government, not only in Nelson Mandela Metro, but the rest of the country too. So Sy het wel Sondag die MasterChef Celebrity titel deur haar vingers laat glip, maar Patricia Loos maak dalk binnekort haar terugkeer tot TV. Loos, wat aanvanklik nie aan die reeks wou deelneem nie, sê dat sy dit nie anders sou wou hê nie, al het sy Sondag teen komediant Chris Forrest verloor. En jy weet, op die ou end het ons almal gewen, want jy weet, Chris het die state gewen wat die ander contestants gejudge het. Ek het die main course gewen wat die proper judges gejudge het, en dit is die ene wat ek wou wen. En sy charity het 180 185 000 gewen. Ek het die 175 000 vir my charity gewen. Terence het 80 000 gewen. So jy weet, op die einde van die dag, almal was wenners. Ja, weet jy, ek het nou verlief geraak op kos en dit is nou ietsie baie nuut vir my lewe, want ek het eintlik nie gekook voor MasterChef. Weet, MasterChef was een van die mees opwindendste rides van my lewe en jy weet, ek het amper nee gesê vir hulle, want ek het gesê nee, ek gaan 'n fool van myself maak op nasionale televisie. Ek kan nie kook nie en ek het net 6 weke gehad om te prep. Skryf met die hand en let op vir spelfoute. Dis van die wenke wat Karna van Wyk Maandag vir voornemende Boer soek 'n vrou deelnemers gegee het nadat seisoen 8 se boere Sondag aand op Kyknet bekend gestel is. Karna en haar boer, Gerry Rousseau, beplan om op 22 Augustus die knoop deur te haak, net meer as 'n jaar sedert hul eerste ontmoeting. Okay, almal weet jy kan net vir een skryf, maar ek dink jy moet maar gaan besluit en Facebook stalk. Dit werk. Alhoewel hulle Facebook toe is, kan jy niks sien nie, maar dit gee jou 'n goeie indruk. En ek dink nie die mense moet te erg gaan op wat hulle gisteraand gesien het nie, want die ouens is, die boere is mos maar boere, hulle is skaam. So ek bedoel, hulle soos Gerry was glad nie eintlik wat hy op die eerste keer op die televisie was nie. So ek weet, ek dink jy moet maar mooi gaan kyk. Gaan kyk wat hy gesê het van sy karaktereienskappe, is dit wat jy in 'n man soek, en dan ja, ag, ek dink jy moet maar gaan wat jou hart jou sê. Moenie jou kop te veel gebruik nie, want dan gaan hierdie proses net vir jou een te veel wees. Maar ek dink ja, ek dink ek sal sê dit was meer persoonlik om in die hand te skryf. En ook 'n groot ding is, laat iemand hulle briewe net kyk, check the spelling, want ek dink dit maak 'n groot ding. Ek moet sê, Gerry het nogal gesê Dit was van die goed wat hom afgesit het. En al is jy nie 'n goeie speller nie, vat die woordeboek of laat iemand dit net is soos oorgaan. Los maar die hakskoene by die huis vir die plaas en pak maar jou boots of jou vellies of iets in. Voornemende deelnemers het tot die 27ste Mei kans om aan hul gunsteling boer te skryf. Stuur vir ons jou foto's en video's van die topstories in jou omgewing op Twitter by Netwerk 24 of e-pos nuus by netwerk24.com.